letterverwarring van die b en d. Ek wil 'n bietjie met die mamas gesels oor die verwarring tussen die lettertjie b en d waarmee baie kindertjies, al jong kindertjies sukkel. Daar is sulke oulike maniertjies om die kinders en met storietjies om die kindertjies te leer en te help dat hulle verstaan en maklik sal begryp watter lettertjie 'n b is en watter lettertjie 'n d is. Kindertjies vat baie keer verskillende maniere wat hulle gebruik om tussen die lettertjies te onderskei. Een kindjie gebruik een manier, ander een. So het my dogtertjie 'n totale ander manier gebruik of 'n ander storietjie by aanklank gevind as wat my seuntjie gevind het toe hy so klein soos hy was. En my dogtertjie het gesukkel om tussen 'n b en 'n d te onderskei met die metode wat ek vir my seuntjie gebruik het. En ek het 'n bietjie anderster storie vir my dogtertjie gebruik en sy wat nou 5 is het dadelik gesnap by die storietjie, die verskil tussen 'n b en 'n d en nooit weer verkeerd gehad nie. Daarom het ek gedink om 'n bietjie te deel met ander mamas die verskillende maniertjies wat ek gebruik om vir my kindertjies te help om te onderskei tussen die lettertjie b en tussen die lettertjie d. Ek gaan die kamera omswaai en dan vir julle mooi verduidelik hoe jy kan verduidelik vir die kindertjies en wat jy kan doen om vir hulle te verduidelik om lekker te onderskei tussen die twee lettertjies. Nou my eerste storietjie, die een waarby my dogtertjie baie aanklank gevind het, gaan oor twee seerowertjies. Nou afhangend of dit 'n dogtertjie of 'n seuntjie is met wie ek werk, gebruik ek of 'n seuntjie seerower of 'n dogtertjie seerower. Nou die storietjie gaan so dat hierdie seerowertjies met hulle spioniersglasie op soek is na 'n grot met 'n skatkis vol van donuts. Ek weet donut is nou nie regtig 'n Afrikaanse woord nie, maar alle kindertjies ken die woord donut en weet baie presies wat dit is. D-d-d vir donut. So hierdie seerowertjies is op soek na 'n grot vol van donuts. En as hulle eerste in die grot inkom en eerste 'n donut teekom, dan weet hulle dat hulle het eerste op die skat afgekom van donuts. Maar as daar ander seerowers voor hulle was, dan het die seerower vir hulle slegs 'n besem as 'n teken aangedui wat hulle daar los, dat hulle reeds in die grot was en al die donuts gesteel het. So al wat hulle doen is hulle los een donut en eerste die besem wat hulle gaan vind daar met 'n geen skatkis nie. So as vir kom ons veronderstel nou, omdat ek met my dogtertjie gewerk het, gaan ek die dogtertjie seerowertjie vat. So kom die dogtertjie en hier kom die ou dogtertjie seerowertjie en sy kom in die grot in en sy soek. Wat gaan sy vind? Sy is op soek na haar skat. Daar kom sy en kadoef. Waarteen loop sy haar vas? Teen die besemstok. Vir besemstok, nê? So dis eers die besemstok en dan sien sy die besem met net een donut en ag nee. Ander seerowers was reeds daar en het haar skatkis van donuts gegaps. Maar kom ons sê die dogtertjie kom by 'n ander grot aan en hierdie keer soek sy en sy gaan en sy soek. Hier kom sy nader en waarteen stamp sy haarself eerste? 'N dif donut, die d vir donut. So dis eerste die donut en dan gaan sy die besemstok gebruik want sy het hierdie keer die skatkis vol donuts eerste gevind en gaan dit skoonvee al die donuts wat sy vind en in die skatkis pak en wegvoer daar en net 'n besemstok vir die ander daar los. So maar sy het eerste met haar soektog die donut gekry vir die d, want jy maak eerste die donut rondingkie vir die d en dan los jy jou stok daar. Maar as sy gesoek het en sy het eerste op die besemstok afgekom, dan jy sy geweet het was eerste die besemstok, die lang ene vir die b en een donutjie wat vir gelos is omdat dit reeds gesteel is, maar omdat sy eerste die stok en die besemstok gekry het, is dit
klaar gesteel en was dit vir 'n b vir die besemstok wat eerste die stok is en geen verdere donuts nie. Maar as sy eerste die donut gekry het, dan weet sy sy die hele skatkis van donuts gevind, want sy het eerste op die ronding wat die donut is, die afgekom. So as dit nou in die praktyk uitgevoer moet word, nou gaan die kindjie sit by sy bladsy of sy boekie en hy moet nou lees. Kom ons vat sommer die seuntjie hierdie keer en hy gaan nou soek, waarop kom hy eerste af? Hier gaan hy enke doef. Daar loop hy homself vas teen die stok, die besemstok. So dis 'n b vir besemstok en hier gaan hy gaan verder. Waarteen loop hy homself af? Kedoef teen die donut, die d vir donut. Weer stap hy, uit kedoef, loop hy hom vas teen die d vir donut en hy loop hom en daar loop hom vas doef teen die besemstok vir besem. So dis een van die metodes wat my dogtertjie baie aanklank by gevind het, omdat sy baie van soet goed hou en gedink het, 'n skatkis vol donuts is 'n uitstekende skat. My volgende storietjie, waarmee my seuntjie meer aanklank gevind het, was die enetjie van die seuntjie wat 'n bal skop en hoe die storietjie gaan is. Hierdie seuntjie, kom ons noem hom sommer Kareltjie, het baie daarvan gehou om bal te skop. En op 'n dag het hy met die bal gespeel en om 'n bal te skop, moet hy altyd eers sy been uitstrek en dan kom die bal vir been vir bal, so dis eers die been en dan die bal om die bal te skop. En op 'n dag het hy die bal so lekker geskop dat hy deur die oop venster in die huis in gerol het en Kareltjie het geweet dat hy in die huis gaan moet ingaan om die bal weer te gaan vind om verder bal te kan speel. Maar het hy by die voordeur gekom, het hy geweet hy moet eers die deurknop draai en dan die deur oopstoot om in die huis te kan ingaan. Vir deurknop en deur om in te gaan om sy bal te gaan haal wat hy eers met die been en dan met die bal skop. As hy weer wil buite skop, so hy het eers sy been vir bal. En dan as hy dit in die huis in geskop het, moet hy eers die deurknop draai voordat hy die deur kan oopstoot om in die huis in te gaan. So weet die kleintjie, as hulle weer eens met die praktyk in aanraking kom, dan kan jy nou sê, hier kom die seuntjie en wat het hy eerste hier wat hy sien? Hy sien dis eers die been en dan die bal, so hy weer is 'n b vir eers die been en dan die bal. Maar loop hy, wat kry hy eerste? Hy moet eers die deurknop draai voor hy die deur kan oopstoot. Want hy het die bal in die huis in geskop, dan moet hy eers die deurknop draai voor hy by die deur kan ingaan. Wat vind hy hier? Eers die deurknop draai voor hy die deur kan oopstoot om by die huis in te gaan. Hierso hardloop hy en wat is dit? Dis eerste die been en dan die bal vir been en bal. Hi, just real quick, if you really like my videos, please subscribe down below and also make sure to hit the bell button to get any notifications for any future videos.